Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordeenking tyd saam waar ons kyk hier in Johannes 13 na Jesus se woorde aan sy disippels saam met sy voete was gebeurtenis saam met hulle. Kom ons kyk Johannes 13:13. Hy sê: "Julle noem my leermeester en Here en tereg so, want ek is dit." Hierdie is groot verklaring wat Jesus hier maak. Hy bely iets oor sy eie identiteit. Hy seker oor wie hy is. Ek is leermeester en Here. Nou die vraag is, wie is Jesus vir jou? Want soveel keer noem ons hom leermeester, maar ons gee hom nie die reg om in ons lewens in te praat nie. Tweedens, ons noem hom koning en Here, maar hy sit nie op die troon van ons hart nie. Daar's ander konings, daar's ander heres op ons hart. En hier kom Jesus en hy sê, hey, ek is jou leermeester en ek is jou Here, en tereg. Dit is wie ek is. So gee my daai posisie in jou lewe. Laat ek jou leer en maak my Here van jou lewe, koning van jou lewe, maak my alles. En hy sê, moenie dit net sê nie, moenie dit net met jou mond bely nie. Hy sê, want tereg, dit is wie ek is, dit is my regte posisie. Ek kom agter in my eie lewe, ek sê maklik hy is leermeester en Heer, maar dan volg ek my eie kop, ek doen wat ek wil en ek sit so op die troon van my eie lewe en ek so besig met my eie planne. Wat van vandag? Ons sê, u is leermeester en u is Heer. Neem daai posisie in en ek wil na u luister. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, tereg wat Jesus sê, hy is leermeester en Here, koning, God, skepper. Hy is die een. En Here, so maklik sê ons dit met ons mond, maar as dit by ons hart kom en gehoorsaamheid kom en luister kom, dan plaas ons onsself en ander mense en ander gode op die trone. Help ons vandag om Jesus as die koning en Here en leermeester van ons Here weer op die troon te plaas. Dankie daarvoor. En Jesus, ons wil luister, ons wil leer waar U ons lei. Dankie in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woorderediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.